Die tong is daarom maar 'n baie interessante liggaamsdeel. En dit het so 'n geweldige sterk rol wat dit in ons lewe inneem, dat 'n mens net nie daarby kan verbykom dat die tong dikwels vir ons 'n probleem gee nie. Maar kom ons kyk weer 'n bietjie nader aan hoe ons hierdie wonderlike liggaamsdeel behoort te gebruik. In Efesiërs 4 vers 29 skryf Paulus aan die Efesiërs en hy sê: "Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie." Wat kom uit die mond? In die vorm van taal, dit wat die tong vorm, né? En praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. Wat is vuil taal? Hang af van die omgewing waar 'n mens vandaan kom en ek dink in 'n groot mate van wie die mense is met wie jy dikwels maar skouers skuur en miskien selfs die ouderdom en die agtergrond en dinge wat bepalend is vir die term vuil taal of dan sê vloek. Mense kan dit maklik doen as hulle gewoond daaraan is, almal doen dit saam met hulle en daarom is dit nie so 'n slegte ding om dit te doen tussen mense wat daaraan gewoond is nie. Maar is dit wat Paulus hier bedoel, dat ons nie moet vloek nie? Vuil taal is taal wat besmet is met slegte dinge, wat gebruik word om mense te verneder, om mense te na te kom, om mense 'n vals boodskap te laat hoor, en daardie taal wat eintlik 'n skoon taal veronderstel is om te wees, word 'n vuil taal omdat dit op 'n sekere manier gebruik word. Omdat die gebruiker van hierdie tong en hierdie taal wat uit sy mond kom, toelaat dat hy besmet word met onaangename dinge, vreemde dinge soms, vuil dinge. En ek wonder of daar iemand op hierdie aarde is wat dit nog nooit gedoen het nie. En kom ons vermy dit. Dit is baie duidelik dat dit eintlik nie net vir die een wat praat goed moet wees nie, maar veral vir die mense wat dit hoor. Ek wonder partykeer, is dit verkeerd om, wanneer iemand so vuil taal gebruik, om dalk nie die respek te hê vir hom nie? Is dit 'n goeie ding? Wel, ek dink dit kan maklik gebeur, dat as iemand vuil taal gebruik, en daarmee nie net vloek nie, maar regtig dinge wat negatief is praat, dat 'n mens aversie kry teen so iemand. En ek dink hy besef dit altyd eers nie. Kom ons wees self ook maar versigtig hoe ons oorkom, wat mense by ons hoor, hoe klink ons taal? Is ons taal aanvaarbaar vir die Here? Of solank mense daarmee tevrede is, maak dit eintlik nie saak nie. Ek dink nie dit is hoe dit werk nie. As die Here daarmee tevrede is, dan maak ons nie 'n fout nie. Kom ons praat reg, kom ons praat goed tot die voordeel van onsself en ander mense elke dag. Loop mooi.